Ons is vandag by hoofstuk 8, die 10 sleutels tot 'n goeie lewe. So, in hierdie boek lees ons dat die idee van die 10 gebooie nie is om eerstens ons te ontneem van enige iets wat lekkerder of goed is nie, maar juis om ons te beskerm. En dat dit ook nie is om ons te onderdruk deur hierdie moeilike, onmoontlike standaarde vir ons te stel nie. Maar juis dat dit ons net 'n bietjie guide oor hoe om in goeie verhoudings te staan. So dan wil ek graag vandag vir jou kom herinner dat in Genesis 1 vers 27 staan daar dat ons in die beeld van God geskape is. En hoekom hierdie vir my so ter sprake is dat dit vir ons herinner dat ons volwaardig in hierdie beeldskap van God moet kan staan. So dit beteken dat hierdie 10 sleutels eintlik net riglyne vir ons is hoe om dit ordentlik te kan beklee. Want, soos julle onthou, het ons 'n drie-enige God. Wat beteken, hy is gedurig in verhouding. Dis God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En so is ons ook gedurig in verhouding met onsself, met ander en met God. Hierdie riglyne help ons om in 'n goeie verhouding te kan staan met God, onsself en ander. As dit nog steeds 'n vreemde gedagte vir jou is, wil ek jou herinner aan Johannes 3 vers 16. Want, soos ons weet, kan hierdie gebooie nie maak dat ons verlossing kan koop nie, maar dat dit juis in 'n verhouding is met Jesus wat ons verlos word, wat ons die ewige lewe as geskenk kan kry. So verhouding is waaroor hierdie 10 sleutels gaan. 'n Laaste gedagte wat my opgeval het toe ek hierdie gedeelte lees, is hoe God ons herinner, ek is die God wat julle bevry het uit slawerny. So waarom sal God hierdie volk bevry uit slawerny en dan net daarna weer kom slawe maak van hierdie 10 gebooie? Ek dink God se hele heilige wese gaan daaroor dat hy wil hê ons in vryheid en in goeie verhouding met mekaar moet lewe. Dalk bevind jy vandag jouself in 'n verhouding, het sy met God, met jouself of met iemand anders wat nie hierdie riglyne gebruik nie. 'n Verhouding wat nie liefde en vryheid en vrede het nie. En dan wil ek vir jou vra, hoe kan respek en waarheid en rus in God of 'n lewegewende ervaring eerder as moord of vergoeding eerder as steel, hoe kan hierdie sleutels jou vryheid in jou verhoudings kom herstel?